Welkom bij Kompas Gemeente. Jij gaat nou naar een van ons preke luister en ons hoop rechtig dat hierdie boodskap jou sal inspireer en dat het jou sal help om die Heere lief te hê. Maak nie saak waar jy gaan. Geniet die boodskap. Ek wil vraag dat jy jou oë sal sluit, dat ons net saam bid. Heere, vanochtend wil ons kom en net ons hele lewe vir jy kom gee. Heere, ons wil van die dakbalke af basyn, Heere, dat jy is God. Heere, jy is goed. Heere, jy is God oor elke facet van ons leven. Heere, jy is God in die goeie dag. Maar Heere, jy is ook God in die slechte dag. Heere, dankie dat jy is nog. Heere, dankie dat ons kan weet, jy is goed. Heere, dankie dat ons kan weet, jy ons ontmoet waar ons is. Vader, ek wil net bid vir elke persoon wat nou hier staan. Elke persoon wat op soek is na ontmoeting met u. Heere, mag u net kom doen wat u kan doen vanochtend. Heere, mag u net kom intree in Heilige Gees, mag u net deur hierdie gebou kom werk vanochtend. En mag u kom praat, Heere. Want ons het u nodig. Heere, ons kan hierdie dinge in hierdie lewe aanpak sonder u nie. Heere, ons kan nie verder gaan sonder u nie, so daarom vra ons, Heere, mag u kom spreek vanochtend. Mag jy al die glorie kry. Want Heere, jy werk is so goed. En jy is so goed. Vader, dankie vir die oomblik van aanbidding, waar ons net weer by jy kan uitkom en by jy voete kan sit. En Vader, ek wil bid vir die woord wat ons mag ontvang vanochtend. Mag jy dit seën en salf. En mag het net jy wees wat praat. In Jesus naam bid en vra ons dit. Amen. Baie dankie, liewe vriende. Julle kan gerus julle sitplekke inneem. En is my groot voorreg om ek vanochtend die boodskap te kan bring. En ek hoop allemaal van julle daarom een goeie naweek gehad. Ek wil dan ook net noem, ek neem aan, julle is die minder fikses in Van der Byl, wat nie vanochtend gehardloop het nie. Daar was een groot marathon, as jy nie eers het geweet het nie, hulle het gehardloop vanochtend. Maar ons is blij om te sien, julle is hier vanochtend, en ons glo en vertrou dat ons een goeie tyd saam gaan geniet, en dat die Heere regtig ware woord het vir ons vanochtend. En soos Mornay in die begin van die dienst gesê het, het ons laasweek begin met die reeks Reis Lig. En ons is in week 2 van hierdie reeks, en laas week in Marius is bykie met ons gedeel oor die concept dat ons moet vreesloos vlieg in hierdie reis. En al baie vrese is deel van ons leven. En hierdie week gaan ons bykie verder, en ons gaan vanoggend gesels oor die thema, die las van jou tas. Nou ek is seker daarvan, elke liewe persoon wat hier so sit vanoggend, het al op reis gegaan iewers heen. Ek seker daarvan, elkeen van julle was al iewers op pad na vakantie toe. Jy het al dalk op school, het jy gegaan na schooltoer toe, rugby, cricket, netbal, hockeytoer. Ek is seker van jy het al op een jachttrip gegaan en een bykie weggegaan vir een naweek iewers heen na die, na, ek weet nie waar, Dragensberge of Buffelspoort, ek weet nie wat jy van hou om te doen nie. Maar allemaal iewers het al weggegaan, al was het net na jou oma hulle toe vir die naweek. Ek weet nie, allemaal het al iewers op reis gegaan. Nou iets wat ek achtergekom het is, toe ek verantwoordelik was vir my eie leven, toe ek moes net seker gemaakt het oor my eie reis, was het vir my baie makkelijk gewees om weg te gaan. Vooral glo ek, omdat ek een man is, want ek meen, mans, kom ons wees gou eerlijk, as jy pak vir een vakantie of een week of een naweek, ek meen, wat het jy meer nodig as een rugsak? Nee, is net die nodige, jy gooi dit in, jy gaan hou vakantie, jy kom terug, baie lekker, baie makkelijk, min bagasie, as baie plek in die kar vir allerhande ander goeders, is makkelijk. En ek het achtergekom as ek op reis gaan, en ek is verantwoordelik vir my eie goed, is dit makkelijk. Ek pak self in, so paar naweke terug, het ons op een jag naweek gegaan, en ek het letterlijk een rugsak gehad, ek het een groot sak gehad, maar dit was net vir my kussing gewees, en my slaapsak, ok? Mens het nie veel nodig as jy een man is nie, maar die realiteit het my getref, toe ek getrou het. So paar maande terug het ons die voorreg gehad om see toe te gaan, saam met my vrou, en ons is opgewonde, ons gaan see toe, en ek pak my tas, en weet, ons gaan nou vir so 7 dae weg, so ek pak my kleren, al my dinge, en is een tas, en ek sit hem maar voor, en jes, ons is opgewonde, en my vrou begin pak. En weet, ons is maar bezig in die huis, en op een stadium kom sit sy haar tas neer, haar tas, haar 4 by 6 meter tas neer, daar, en ek toch toe, weet jy wat, is een vrou, hulle pak soek een bykie meer goed in, dis normaal. En ek gaan toe ijskast toe en ek haal so lang die goeders uit, het ons ook saamvat en ek sit dit in die koelerboks en toe ek omdraai, toe staan daar nog een tas.
En ek dog toe, weet jy wat, daar is, wees rustig, dis ok, daar is daar een plek nog in die kar. Ek gaan toe af, ek sluit die kar op, ek vat toe my tas af, toe ek boe kom julle, toe is daar nog een tas. En toe raak hierdie nie meer snaaks nie, weet ek gaan toe na Marlies toe en ek kyk vir ons in die kamer en toe sy nog bezig met nog een tas. En ek sê vir my vrou, hoekom, jy weet waarom, wat pak jy in, jy weet, wat vat jy moontlik nog saam na die vakantie toe, wat jy nie reeds in 3 tasse gepak het nie. En mans, jy weet so goed soos wat ek weet, daar is nie een goeie vraag om te vra nie. Want in die oomblik vraag jy hierdie vraag, en sy kyk na jou met die look, allemaal ken die look, nee, die kyk wat die vrou vir hom net een man kan gee, iets van, is jy dom? En tweedens, moet nie iets verder sê nie, want ek gaan jou seer maak. Weet, jy ken die look, wat sy gee dit vir jou, en jy besef, tree weg starig, weet, moet nie vinnige bewegings maak nie, en jy gaan uit, ok? En in die oomblik besef ek, dis een hele ander ballgame, ok? Dis een hele ander realiteit om saam met een vrou vakantie te gaan hou, ok? Ek het 1 sak, sy het 5 sakke, jy mag niks sê nie, andersens is daar groot moeilikheid. En in die oomblik, toe ek aan die oomblik was saam met my vrou, toe vat het my ook so terug na herinnering saam met my ouers, toe ons op vakantie gegaan het. Nou julle, ek het weet, my vrou kan baie pak, maar julle my ma, o, jessie, my ma kan pak, ok? Dis letterlik, sy pak ons julle huis. En ek kan onthou, ek sal nooit vergeet nie, een dag, 1 jaar toe ons op vakantie gaan, kry ek my pa in die garage by die, ons het een trailer, en daar is een bakkie, en daar is nog een kombi ook, en daar is nie plek vir alles nie, jylle. En ek sien die angs op my pa's gezig. Dis hy was bleek, die sweet tap hom af, en is dit raak so, jylle ken die awkward tension oomblik in die huis. Want regtig waar, wat kan ons nou nog saamvat? Ons is net 4 mense op vakantie, en hier is 3 voertuie, en niks pas nie. En dit is die hele tension. Ek wonder hoeveel familie fights, ek wonder hoeveel bekleierij het al gebeur voor een vakantie, nee, allemaal rij weg, allemaal is dikbek, jy weet, die rij daar in die kar, niemand sê niks tot jy op Harry Smith kom nie, ok, wil jy nou eet, jy weet, want dis wat gebeur, en dat is so baie spasie. Ek moet sê ook, iets wat ek mense rarig jammer krijg, ek denk is die mense wat nou in die moederskamer sit, want dis die mense met babas, het jy al gesien is hulle ewers hier op pad is, dis die strouler, en dis die doekesak, en dis die klerensak, en dis die bottelsak, en dis die speelgoedsak, en dan sis jy pop ook iwers nog saam, ok, en dan moet jy nou by mense gaan braai met al hierdie bagasie, en jy bring nog een cooler bag, en wat ook al nog saam, en dan kry hulle net so jammer, en hier is die ding, daar is iets in het, om op reis te gaan, en jy het hierdie verskrikkelike baie bagasie en tasse, wat het verskrikkelijk moeilik maak. Jy al achtergekom as jy probeer reis met al die bagasie, wat so groot frustratie dit is, wat so angst dit in jou leven bring, waar pak jy alles, waar gaan ons alles sit, allemaal ons geïrriteerd, dit maak die leven net soveel moeiliker. En dis die realiteit van baie bagasie, dit maak jou starig, jy kan nie net sommer iets doen nie, want baie bagasie, dit trek jou af, nou hier is die ding, ek en jy is in een levensreis, soos ons gesê, en wanneer jy dier die reis gaan leef, ons gaan dier die aarde leef en ons gaan op reis gaan, leef ek en jy ongelukkig in een stikkende gebroke wereld. En deel van een stikkende gebroke wereld beteken het, hierdie wereld gaan jou seer maak. Hierdie wereld gaan dinge aan jou doen, hierdie wereld gaan sekere goed veroorsaak, wat jy gaan seer kry, en het gaan veroorsaak dat jy emotionele en geestelike bagasie optel op hierdie pad. En jy gaan het begin saam met jou dra. Nou wat is hierdie bagasie wat ek van praat? Dit is negatieve, ongeprocesseerde emoties wat ek en jy dra. Dit kom van mense af, dit kom van belevenisse af, dit kom deur ons leven, en as dit nie uitgesorteer is nie, dan word dit een tas. En iets wat ek achtergekom het, iets in die Afrikaner, ons hou nie wel baie daarvan om te praat oor ons bagasie nie. Ons is vinnig om te praat oor ander mense se bagasie. Maar ons eie bagasie, ons wil nie noodwendig oor dit praat nie, en die realiteit is, as jy dier die lewe gaan gaan, jy kan nie met swaar tasse loop nie, want het gaan jou net aftrek. Het gaan jou net stariger maak, het gaan jou frustreer, het gaan jou kwaad maak, soos wat het jou kwaad maak as jou vrou 50 tasse pak om op vakantie te gaan.
Dit gaan. En die lewe is bedoeld om voluit te hardloop. Die lewe is bedoeld dat jij dit geniet en dat jij vorentoe gaan in jou lewe. Maar jij gaat niet dit doen als jy 'n klomp pakke saam met jou dra nie. Hoor gou wat sê die skrywer van Hebreërs 12 vers 1. Jy kan saam lees in die blaadjie of op die skerm. Hy sê die volgende. Hy sê met so 'n magtige skare toeskouers rondom ons om ons in die wedloop van die geloof dop te hou, kom ons stroop alles af wat ons spoed kan vertraag. Vooral die sonde wat so maklike houvas op mens kry. Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek lê. O, julle hierdie is so mooi vers. Die skrywer van Hebreërs kom sê maar haal daai goed af. Raak ontslaaf van daai bagasie wat is besig om jou stadig te maak. Vat daai goed weg want hierdie goed gaan jou net keer. Hierdie lewe is gemaak om voluit te hardloop. Maar almal het 'n tas. Nou ek weet, jy sit dalk nou en jy kyk vir my en sê, "Jesus, Darius, dit klink bietjie hard om te sê ek het 'n tas of ek het bagasie." Weet jy het gewoonlik 'n meisie gelos op skool as jy kan terugdink aan daai tyd want, sy het baggage. Nee, onthou jy dit wat jy vir vriende gesê het? Of girls, jy het vir die ander girls gesê, "Daai ou het baggage." Okay, daar's goed wat nie uitgesorteer is daar nie. Maar almal het 'n tas. Almal het bagasie. En die ding is, ons kry dit deur ons lewe, soms dat ons nie eers dit besef nie. Het gebeur in ons lewe. Nou om hierdie net vir jou bietjie te wys vanoggend wat gebeur in ons lewe, wil ek graag my helper net vra, ou Jackie voor, jy kan slank vir my opkom. En hier is die ding, dit gebeur op soveel verskillende maniere, hoe ek en jy bagasie optel in ons lewe. Nou Jack is 'n mooi jong man, hy het 'n vrou en kinders, hy geniet lewe. Maar wat ons soms, ons sien vir Jacques op die oppervlak en ons kyk en dink, "Jesus, Jacques, mooi uitgevat, mooi skoene, mooi horlosie." Maar wat ons soms nie raak sien nie, is die bagasie wat hy soms saam met hom dra. Nou Jacques staan dalk hier en dalk sit jy vanoggend en jy het pyn beleef in jou lewe. Dalk het iemand vir jou gejok in jou lewe. Jy het gisterand by die huis gekom met jou stukkie pizza wat jy nie klaar geëet het nie en jy het dit in die yskas gaan sit. En jy het gesê, "Waag die siel in my huis wat hierdie gaan eet." En jy kom die volgende oggend daar en daai pizza is nie meer daar nie. En jy slaap daar uit en jy verskreeu die huis en jy kom by jou man aan en jy sê vir hom, "Het jy my pizza geëet?" Hy sê vir jou, "Nee." Dis die kinders. Maar die kinders slaap nog. En iets begin hierso nie lekker te sit met jou nie. Okay. Hy jok vir jou. En dit maak jou dalk seer. Maar dalk jok hulle oor iets diepers. Dalk het iemand vir jou gejok al oor, hulle het nie met daai vrou gepraat nie. Hulle het nie vir daai persoon die boodskap gestuur nie. Hulle het gesê hulle sal daar wees, maar toe is hulle nie daar nie. En hy maak jou seer dalk, of iemand het gesê, jy gaan 'n promosie kry, jou baas, jou werkgewer, 'n vriend, gesê jy gaan dit kry, en jy kry dit nie in jou lewe nie. En jy kry seer. Dalk het iemand tyd in jou lewe van jou afgesteel. Dalk het 'n sekere persoon jou op 'n lyntjie gehou vir jare aan een en dit het nooit gerealiseer nie. Dalk het iemand goed beloof in 'n huwelik, maar hulle was ontrou gewees vir so lank en dit maak seer. Dalk sou 'n geliefde vandag in jou lewe wat siek geword het en dit het jou seer gemaak, of dalk het iemand gesterf. En dis pyn. Dis swaar. Dis groot. Is nie lekker nie. Wat ons nie sien nie, maar Jacques dra pyn in sy lewe. Hy het dalk seer gekry deur iemand of iets in hierdie lewe en dit raak 'n tas. Dalk sit jy hier vanoggend en Jacques het 'n verlede, glo ek, en jy dalk 'n verlede. Dalk het jy nie 'n goeie begin in hierdie wêreld gehad nie. Jy kom uit 'n verskriklike ouerhuis uit. Dalk was jy grootgemaak deur stiefouers en hulle het jou mishandel. Dalk was daar nooit geld in die huis nie. Jy het altyd beklei oor geld en waar gaan ons kos kry en hoe gaan ons deur die maand kom. Dalk was daar permanente bekleierery en hierdie goed het jou so getraumatiseer van jou verlede. En jou verlede is nie uitgesorteer nie. Jou verlede loop jy nog saam met jou en jy het nog nooit gepraat daaroor, nog nooit gedeel nie en dit word nog getas. Dit word nog iets wat swaar op jou hang en swaar op jou rus. En nou het jy hierdie ding van mense maak jou seer en die wêreld maak jou seer. Jy het 'n verlede wat jy saam met jou dra. Is jy nog okay? Alright. Nog rukkie staan. En as gevolg van die pyn, as gevolg van jou verlede dalk, kyk jy na jouself in 'n spieël in 'n hele ander manier. Jou identiteit het verswak.
En jy glo nie meer in jouself nie. Elke ding wat jy doen, dink jy is nie goed genoeg nie. Elke ding wat jy aanpak, dink jy is nie die moeite werd nie. Elke goeie ding wat jy in jou lewe sê, Jesus, dis lucky, want ek verdien nie dit nie. En jy sit ook met 'n swak identiteit. Jy kyk na ander mense se lewens en jy sê, Jesus, kyk wat kry hulle reg, kyk wat gebeur in hulle lewe. Kyk hoeveel geld het daai mense, kyk wat se vakansiehuis en ons het. Ons het nie hierdie goed nie. En in die proses het jy hierdie swak identiteit begin ontwikkel. En jou swak identiteit wat jy saam met jou dra, word nog getas. Jacques, hier raak het nou interessant, sien. En nou begin het lekker vir jou te lyk, om so deur die lewe te stap. Nou het jy 'n swak identiteit boop alles, en nou begin jy verwagtings te stel, en verwagtings word nie ontmoet nie. Jy het gedink die lewe gaan soveel anders uitspeel. Jy het gedink die lewe gaan soveel lekkerder wees. Jy het gedink jou huwelik. Jy het gedink die dag toe jy trou, gaan alles beter word. Dit was toe nie die waarheid nie, nê. Jou vrou gee vir jou net grys hare. Jy raak net ouer by die dag. Dinge gebeur nie soos wat jy gedink het. Die verwagting was nie ontmoet nie. Jy het gedog, weet jy wat, as ek dan kinders gaan hê, dan gaan dit beter word. En jy het gedink jou kinders gaan die soetste engeltjies wees en hulle gaan nie moeilikheid maak nie en hulle gaan nie vir jou jok nie en hulle gaan so mooi leer op skool en hulle gaan nie rook nie en hulle gaan nie stout wees nie. En 'n verwagting is nie ontmoet nie. En die kinders is stout en jy sukkel om hierdie goed te verwerk en jy praat nie met iemand nie en dit bou op en dit word nog 'n tas wat jy saam met jou dra. En Jacques sê, my word het nou bietjie swaarder. Dit word swaarder, nee. En sien die duivel sien hoe die wêreld hierdie effek het op ons en die las word so swaar. En weet jy wat doen die duivel? Die duivel sê nie, ag shame Jacques, as jy dra so swaar, ek gaan nie jou meer verder pla nie. Die duivel kom en ek en jy weet. Ons weet. Daai geheime sonde. Die ding waartoe ek en jy hardloop, en niemand anders kyk nie. Daai sondetjie wat ons gebruik om te cope met al hierdie goed. Ons probeer cope, ons probeer 'n plan maak en ons probeer 'n eenvoudige oplossing te kry. En dit gebeur nie. En jy staan ons hierso en daar's 'n geheime sonde. En Johannes 16:33 sê vir ons, ek sê hierdie goed sodat julle vrede kan vind in my. Hoor wat sê hy? Sê dit sodat julle rus en vrede in my kan vind. In die wêreld sal julle swaar kry beleef. So hier sê Jesus dit vir jou. Maar skep moed. Ek het die wêreld reeds oorwin. Jy sien Jesus sê vir jou, jy kan net vrede vind by my, maar ek en jy gaan soek vrede op allerhande ander plek. Ons probeer cope en dan kom die duiwel en gooi hy hierdie sonde. Jacques sê gou vir my, kan jy nou hierdie ding probeer vashou? Probeer net, as hy. Great stuff. Hy lyk goed. Nou kom ons, dis jy vandag, dalk. Jy loop met, Jacques, ek dink jy kan neersit net nou, pas jy uit hier op stage, en het sommer nie goed wees nie. Okay. Ons geef vir Jacques een lekker hande klap, sommer. En in die proces raak dit net al hoe swaarder en swaarder en swaarder. Jy het hier die verwagting geskep van wat het gaan wees. Spreuke 13 vers 12 sê, verwagtings wat nie realiseer nie, lei tot mismoedig. Het raak net al hoe swaarder en swaarder. En mense, ons dra hierdie goed by ons. Ons is te trots. Ons wil dit wegsteek. Mense moenie dit vir my sien nie. Ek wil jou vandag vertel van 'n man wat gedink het, hy kan goed wegsteek. Wat geloop het met 'n las in sy lewe, Dawid. Ons allemaal ken sy story, en as jy nie sy story ken, die Dawid was 'n man na in God se. Hy was 'n goeie man, 'n goeie koning gewees. En eendag staan hy op 'n dak, en daar bad 'n vrou. Iewers in 'n verte. En Dawid luister vir die verkeerde stem, en Dawid doen die verkeerdste ding wat hy kon doen. Hy het 'n buite-egtelike verhouding, en hy vermoor toe daai vrou se man, en as hulle is net cover op, en op die ou end van die dag, bly Dawid stil, en hy probeer het wegsteek. En hoor wat skryf Dawid in Psalm 32 vers 3. Hy sê hierdie,
Toe ek oor my sonde stil gebly het, het my liggaam gekwyn van ellende. Ek het die hele dag lank gekreun. En David sê so net, toe ek hierdie vir myself hou, toe ek hierdie bagasie self probeer dra in my lewe, het my liggaam daaronder begin ly. En ek wil vir jou vanoggend sê, as jy hierso sit, en jy het dalk 'n bagasie in jou lewe, hoor mooi, dit gaan 'n groot effek hê op jou lewe. Maar hier is die ding. Wat is jou tas? Dis die vraag wat ek jou wil vanoggend vra. Wat is jou tas? Ons is baie, baie vinnig om vinger te wys na ander mense se tasse toe. Kyk daai vrou. Kyk my ma. Kyk daai een. Kyk hoe lyk daai een. Kyk hoe gaan daai een te kere. Kyk daai een se vrede. Kyk wat doen daai een al weer. Kyk hoe daai een nou weer kwaad geword. Kyk nou weer daai een die taxi van die pad af gery. Kyk hoe daai een nou weer daai een geskop of wat ook al die geval mag wees. En ons wys so vinnig vingers. En ons is in denial oor dit. Ons wil dit nie erken nie. Ek dink dit word soms vir ons moeiliker, want ons is nog Christene boop al, want hoe kan ek en jy 'n Christen wees en sê, ek het bagasie nog? So wat ons doen is, ons probeer dit wegsteek so gou soos wat ons kan. Ons regverdig daai tas. Jy weet, hierdie tas wat ons het, ons regverdig om, jy weet, dis okay om hierdie tas te hê. Ek het my issues, maar dis okay, dis normaal, ons camouflage tot 'n mate, ons probeer dit wegsteek en laat dit normaal lyk, soveel as moontlik. Want ons is vinnig om te sê, my ander mense, maar as ek kom by jou, nee. Ek wil nie admit ek het 'n fout nie. Ek wil nie admit ek het goed in my verlede. Ek wil nie admit ek het 'n probleem nie. Ek wil nie erken nie. En mense, ek wil vanoggend vir jou kan sê, hoe eerliker ons met onsself kan wees, hoe makliker en hoe beter het gaan wees. Jy sien, want wat jy nie besef nie, is jy stap rond met al die tasse, dit maak jou moeg, en in die proces maak jy jouself seer, en kan jy net gou dink, Jacques het met al die bagasie probeer hier verby die auditorium beweeg, tussen die rye. Hoeveel mense sou hy net nie seer gemaak het nie, hoeveel stoele sal hy die pad uit net nie geslaan het nie, en dis wat gebeur met my en jou. Wanneer ek en jy loop met hierdie baggage, slaan ons die mense om ons raak, en jou vrou, en jou kinders, en jou kollegas kry die slegste daarvan. Want jy goed is nie opgelos nie, jy stap met dit, en jy slaan allemaal om jou, waar jy beweeg. So mense, ons het op 'n plek kan kom, want hoe eerliker ons met onsself kan wees, as ons kan identifiseer wat ons bagasie is, kan ons daarmee begin werk. Die Alcohol Anonymous het so oulike beginsel, ek weet nie of julle dit al in 'n fliek of iewers gehoor het nie, hulle sê, the first step to recovery is admitting you have a problem. So as jy op 'n plek kan kom waar jy kan sê, hierdie is ek, hierdie is my bagasie, hierdie is my tasse, hierdie is die goed waarmee ek sukkel, is dit die eerste stap tot genesing. David, 'n paar verse voor dit sê hy, sy liggaam kwyn onder hierdie bagasie, hierdie goed wat hy dra. En net twee verse na dit, hoor wat sê in Psalm 32 vers 5, net twee verse na dit. Maar ek het my oortredings bely. My sonde nie weggesteek nie. Ek het gesê, ek bely my opstand teen die Here en my sonde en oortredings het U vergewe. Ag mense, dit is my so mooi net om dit te kan hoor. Ek wil vandag vir jou sê, kom en wees eerlik met jouself. Kom op 'n plek waar jy kan admit, waar jy kan erken en sê, dit is ek, dit is die goed waarmee ek sê. Want dan kan jy begin werk daarmee. As hierdie nie vir jou 'n probleem word nie, as jy nie kan erken, hierdie is iets wat jy het nie, gaan jy nie met dit kan werk nie. So wat is jou? Waarmee sit jy? Dalk sit jy nog steeds hier so en jy wonder dalk en sê, Darius, ek is nie 100% seker of ek bagasie het of nie. Een van die beste toetse om te doen, gaan gesels met die mense naaste aan jou. En hulle gaan vir jou kan sê of jy bagasie het of nie. Mans, wil jy weet of jy bagasie het? Ek seker of van jy weet wat dit is, want jou vrou het al klaar vir jou gesê. Sy het al klaar vir jou gesê. Jou mommy issues. Haai goedjies, jou vriende. Haai goed daarso. As jy wil weet, gaan praat met die mense naaste aan jou. Hoekom? Want hulle is gewoonlik die mense wat die seerste kry.
So gaan net dalk 'n gesprek hierdie week, vanmiddag, môre. En vra 'n bietjie jou man, jou vrou, jou ma, jou pa, selfs jou kinders. Wat is die goed van my verlede? Wat is die goed wat ek kan vashou? Wat se dinge is daar? En as mense vir jou kan sê, kan jy begin werk daarmee. Jy sien, as jy kan identifiseer, kan jy by die derde punt uitkom waarby ons vandag wil uitkom. En jy kan jou tas dan vir Jesus kom gee. Ek het sulke mooi prentjie wat ek sien in my gedagtes net. Ek weet nie of jy al by die lughawe was of jy die voorreg gehad het waar jy kom by die lughawe, jy het klaar gevlieg, jy stap uit en dan daar waar al die mense ontmoet, is altyd mense met die bordjie meneer van der Schuyf of Tom Cruise of ek weet nie wat ook al jou van of naam is. Dalk het met jou al gebeur, jy weet, ek sien dit net in flieks, dit het nog nooit met my gebeur nie, okay? En dan staan daar 'n persoon wat jou ontvang by die lughawe. Hy het jou naamkaartjie uit en hy sê kom na my toe. En dan daai persoon se verantwoordelikheid is, as jy kom na hom toe, jy gee jou carry-on luggage vir hom, hy vat dit, en dan loop hy saam met jou na die baggage claim toe, en dan haal hy jou tas, en hy sit dit op die ding, en hy loop saam met jou, en laai jou bagasie dan in 'n tas, en dan ry hy met jou, waar ook al jy moet wees. En Jesus is daai persoon. En Jesus kom vandag voor elkeen van julle, en hy het jou naam op 'n kaartjie, en hy sê, kom na my toe. Daai tas, bring dit. Daai swaar tas, ons gaan hom nou gaan haal. Ons gaan hom nou gaan haal. Bring dit. Gee dit vir my. Ek wil dit saam met jou uitsorteer. Nou is my so mooi prentjie. Maar nog steeds in hierdie prentjie, ons weet ons kan na Jesus toe gaan, maar ons het so baie keer 'n verkeerde prentjie ook hoe dit lyk. Jy sien wat ons dink is, ons kom na Jesus toe en hy gee vir ons hierdie bagasie en dis great, né? Ons gaan vir Jesus gee en wat ons gewoonlik dink wat Jesus doen is ons het hierdie bagasie en dit is nou baie mooi en lekker en dan as ek nou vir Jesus dit gee, dan wat Jesus doen is hy gooi dit net uit, hy maak dit lig en dan gaan ons aan met ons lewe. Nê? Jy gee net een keer jou hart vir Jesus, en dis great, daar is jou bagasie, dit lê daar op die grond en nou is jy fine. Maar mense, dis nie hoe hierdie werk nie. Jy sien, Jesus sê, kom na my toe, bring jou bagasie, ek sal dit dra, maar hier is dit wat jy moet dra. Hier is die verantwoordelikheid wat by jou lê. Kom saam met my. Wat is hierdie? Dan maak hy hierdie oop saam met jou. En hy kyk wat is hier binne. En hy lees saam met jou. En dis 'n proses wat konstant is elke liewe dag. Jesus wil hierdie goed uitsorteer wat daar binne jou is. Dis nie net 'n eenmalige gooi dit weg en jy het nooit weer issues in jou lewe nie. Jesus sê, kom na my toe. Stap saam met my, hoor wat sê in Matteus 11, die mooie uitnodiging vers 28 tot 30, hy sê, kom na my toe, julle allemaal wat moeg is en swaar laste moet dra, en ek sal julle lewens verkoek, neem my juk op julle skouers, kom leer van my, want ek is sag en nederig van hart, en julle sal rus en nuwe moed vir julle lewe kry, want my juk sal sag op julle skouers rus, en my las is lig om te dra. Ek is so mal oor die message vertaling van hierdie vers. Hy sê, come with me, work with me, and walk with me. En dit is my net so mooi tekstgedeelte waar hy net sê, maar hierdie is 'n proses. Dis nie net eenmalig, ons gooi alles uit en daar gaan ons aan met ons lewe. Nee, Jesus sê, al hierdie klagstaat, al hierdie goed in die verlede, al hierdie goed, kom sit by my elke dag. En kom ons werk deur hierdie goed. Kom ons praat oor hierdie goed, want daai meer van jou, hy gaan nie net môre weggaan nie. Dis 'n ding wat ek en jy elke dag moet oorgesels. Dis 'n ding wat ek en elke dag met jy moet dit hanteer. En dis wat God jou na uittoon. Jy sien, hy sê, ek sal die swaar goed dra, maar dit wat jy moet dra is net elke dag in proses weer saam met my. En hoe lyk hierdie, mense, jou stilte tyd? Hoe gaan dit met jou stilte tyd saam God? Gaan sit jy by hom en maak jy hierdie goed oop elke dag en sê vir hom, Here, ek sorry. Here, ek het alweer my meer vloer. Here, ek nou weer met my vrou beklei. Here, ek nou weer my kinders verskree. Here, ek het nou alweer my moed verloor vandag. Ek is nie meer lus, ek is nie meer doelgedrif. Kom sit net elke dag by Jesus. En hy wil dit saam met jou uitsorteer. Dalk is dit selfs jou nodig om met 'n predikant hierso te kom gesels. Dalk is dit nodig dat jy by 'n beraader uitkom. Dalk is dit selfs jou nodig om by 'n klein groep in te skakel sodat jy in hierdie proses betrokke kan raak waar Jesus elke dag saam met jou werk. En hy nooi jou vanoggend. En wat 'n mooier uitnodiging vanoggend as wat ons oor gaan beweeg
naar die nagmaaltafel toe. En ons wil vraag die mensen wat gereel is om die nagmaal uit te deel, dat jullie so lang naar buiten sal beweeg en die goeikies regkom. En die nagmaaltafel is precies net die uitnodiging. Waar Jezus kom en hy sê vir my en jou, het jy swaar goed wat jy dra? Is daar iets in jou leven wat jou keer vandaag? Is daar goed wat jou seer maak? Is daar goed wat jy doen, wat ander mense dalk seer maak, wat jy dra in jou leven? Kom na my toe. Jy sien, Jesus het sy leven gegee, zodat jy een proces saam met hom kan leef elke dag. En hy nooi jou weer uit vandaag. Dalk het jy lanklaas Bybel gelees, dalk het jy selfs lanklaas gebid, maar kom weer vanochtend. As ons die brood gaan bedien, heel eerste vanochtend, praat het van hierdie uitnodig. So wanneer jy denk aan het, denk aan die lichaam van Christus. Die lichaam wat vastgespijker is aan een kruis. En hy het sy leven gegee, zodat jij een leven saam met hom kan leef vorentoe. Here, so baie dankie. Jesus, dankie vir die opoffering aan die kruis. Here, dankie dat ons kan weet, hoe jy aan die kruis gesterf het, was die voorhangsel geskeer. En die uitnodiging het oopgegaan na allemaal op aarde, dat ons na u toe mag kom. Here, soos ons die lichaam nou inneem, Here, besef ons, u nooi ons in. Here, mag ons nie huiver om vandag na u toe te stap nie. Mag ons nie huiver om ons saak met u vanochtend reg te maak nie. Here, mag ons net na u toe kom, en Here, ek bid, dat u elkeen sal help om hulle tasse te bring na u toe vanochtend. Die dinge van hulle verlede, hy dinge wat hulle seer maak, die swak identiteit miskien, of selfs die sonde, Vader, ek bid, dat hulle het sal bring na u toe, Here, dat u die tasse vanochtend net sal vat, dank Here, dat ons dit kan weet, dank Here, vir u lichaam, in Jesus naam bid en vir ons het, Amen. Volgende gaan ons oor beweeg vanochtend na die druiwesap, waar die simboliek is van Jesus' bloed wat gevloei is vir my en jou, en hier is die ding. Vanochtend kan ek en jy kom na Jesus toe, die uitnodiging is daar. Maar wil jy die laaste stap maak, dier net die tas te gee? Dat beteken, die houvas is gelos, die tas het niks meer iets op jou nie, en jy kan het vir Jesus los, en hy het jou verlos van dit. Here, dankie dat ons vanochtend kan weet ook, Here, dat hierdie tas, wat ook al dit mag wees, het nie meer houvas op. Here, dat die bloed van Jesus Christus, dat ons verlos is van hierdie. En Here, dat u saam met ons hierdie goed wil uitwerken, en dat het nie meer hou vast mee op ons het nie, maar Here, dat ons het uitsorteer en uitwerken, en uitklaar. En Here, hier is die enigste een wat dit kan doen. So daarom bid ek vir elkeen wat nou sit. Here, mag hulle finaal die tas net los. Mag hulle het finaal net vir u gee, en mag hulle finaal net in hierdie proces ingekoop raak, om saam met u besig te raak met hulle bagasie. Here, ons is nie perfect nie, daarom het ons u nodig. Ons korte redder, Here, en dis u. Dankie vir die opoffering, Here, dankie vir die bloed wat gevloei het. En ek bly die bloed van Jesus oor elke liewe mens hier vanochtend. In Jesus Christus naam alleen bid ons dit. Amen. En amen. Nou, vrienden, jylle kan gerus, jylle kelkies net na die middel toe stuur, as al nou mense omkom wat het ook gaan opneem, en mag hierdie boodskap vandag, mag jy dit gryp, en mag jy het begin ook leef, want is goed en wel, ons praat net al van hierso, maar met die leef is aan een story, maar mag jy deel raak van hierdie proces, en mag Christus jou help, om jou bagasie uit te pak, sodat jy voluit kan leef, en die lewe kan geniet.